Goeiemiddag. Ek is Martha Klein en ek is besonder opgewonde om vanmiddag vir julle te kan uitnooi na ons konferensie wat opkom 21 tot 23 November by Pinksterpark. Die tema van die konferensie is Wie is my Vader? Vir baie jare reg deur die Ou Testament was God God gewees. Die skepper van die hemel en die aarde. Die een wat sy volk uit Egipte gelei, die een wat versorg en gesorg het. Maar dit was nie vir hom genoeg nie. God het verlang om 'n verhouding te hê met ons en om die verhouding te herstel. En daarom het hy sy seun gestuur. Nie net om vir ons sondes te sterf nie, maar om hom aan ons te openbaar as Vader. Liefdevolle Vader, wie ons liefhet bo alles. Die Here kon nooit hierdie verhouding met God as Vader verstaan nie, want dit het hulle religion en hulle persepsies gebreek. En daarom het hulle vir Jesus gehaat. Ons word groot met die wete dat Jesus vir ons gesterf het aan die kruis. En ons is bewus van God se liefde en sy genade. Maar soms is ons persepsie gebreek van wie Papa is. Soms is ons persepsie van Vader geshatter deur die storms van die lewe, deur die pyn van gebroke verhoudings en die onregverdige lewe om ons. Hierdie naweek gaan ons so 'n bietjie stil staan by God se grootheid. Hy is the God of miracles, maar hy is ook Papa Vader. En hy wil homself opnuut as Papa Vader aan ons openbaar, deur wie hy is, deur vir ons die weg te wys, deur sy seun Jesus Christus en ons vertroue, vriendskap en intimiteit met Heilige Gees te herstel. Ons staan aan die einde van 'n baie, baie vinnige, besige jaar. Kom raak net so 'n bietjie stil. Kom woon hierdie konferensie by en laat toe dat Papa Vader jou bederf, deur homself opnuut en vars aan jou te openbaar as Papa.